Charl besluit nou dat sy pragtige dogter papegaai nie. Nee, ek bedoel dan nie Lee. Sy is ook baie oulik. Sy gaan nou op die stoel sit terwyl ek gou met 'n paar gedeer op haar gaan se sang gaan. Charl het onlangs begin met sang, so hy is verskriklik selfverseker. Nee, Charl gaan vir ons 'n bietjie vat you raise me up en dan gaan werk in 'n paar punte. Kom ons begin op E. Dis A major, nê? You raise me up. Dis ook hy die A, kan jy hoor baie mooi gestit daar weer 'n keer 2 en 3. You raise me up so I can stand on mountains. Baie mooi, kom ons stop net daar. Het jy gehoor hoe mooi stit hy? You raise me up. Hy het amper gevlieg die noot bo by die welm. Die welm as jou tande druk teen jou voortande. Ag jou tande, jou tong teen jou voortande en jy trek hom terug. Daar's 'n holte. Hy het hom mooi daar laat vlieg. En die stit was daar, ek verduidelik altyd, dis soos 'n binneband om jou middel wat jy wegdruk. Daar jy wil daai stit hier op jou hoen. Dit kos doen dit weer, jy luister mooi doen hy dit. En you raise me up. Baie mooi. You raise. Daai vat energie sal doen dit baie goed, maar kyk as jy afbeweeg op jou note dat jy nie oorkompenseer as jy laag sê met as 'n man met volume nie, want baie keer over pitch jy. So is 'n tegniek, sing bietjie sagter en maak nie beseker dat hy op die noot is. Kom ons gaan na you raise me up. Is jy gereed vir dit 2 3? You raise me up to walk on storm. Mooi, baie mooi. I am strong when I am on your shoulders. Daai is baie moeilik. I am strong when I am on your shoulders. Jy moet uit dit uit daai noot kry. So dit vat diafragma nê. I am strong when I'm on your shoulders. Hey, let's please sing. I am strong when I am on your shoulders. Mooi. Saggies nou, onthou nou. You raise. En. You raise. Dis over pitch, so dink weer laer. Vat jou hand fisies, ek sê baie keer vat jou hand en wys af vir die brein om saam te werk. You raise. Nog laer. You raise me up. Mooi, Charl. To more than I can be. Het julle gehoor dat die man stem wat laag in jou laer register sing, dit is regtig iets wat jy moet aanleer om hom op hy noot te kry, want as jy te veel druk met volume, dan sing jy sharp. Ek waardeer dit, Charl. Dit is baie keer Charl gee nie om nie. Hy kom wys waar is sy groeipunt. Ek waardeer dit baie. Iemand gaan definitief daarby baat vind. Los 'n comment. Dames en here, hier is 'n man wat begin sing. Ons het julle deur 'n paar passies gevat. Dankie en cheers.